Goeiemôre, jy is welkom. Jy is genooi. Na wie toe vra jy? Ja, jy is genooi. Jesus nooi jou. Vir my, ek het nie 'n belangrike naam nie. Ek is nie 'n belangrike persoon nie. Ek het nie besittings nie. Ek het nie geleerdheid nie. Ek word deur my familie een kant toe geskuif. Maar dit is nie wat ons lees in die Bybel nie. In Lukas 15 vers 1 en 2 lees ons dat Jesus het die gewoonte gehad om saam met mense te eet wat sondaars is. Mense wat een kant toe geskuif word deur ander mense. Hy het vir hulle genooi en hulle het vir hom genooi om saam te eet. Wonderlik, jy is genooi. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ek genooi is om saam met u te wees. In Jesus naam. Amen.